Numeri 3, telling van die Leviete. En dit is die nakomelinge van Aaron en Moses op die dag toe die Here met Moses op die berg Sinaï gespreek het. En dit is die name van die seuns van Aaron. Die eerstgeborene Nadab, daarna Abihu, Eleazar en Itamar. Dit is die name van die seuns van Aaron, die gesalfde priesters, wat hy aangestel het om die priesterampt te bedien. Maar Nadab en Abihu het gesterwe voor die aangesig van die Here, toe hulle vreemde vuur voor die aangesig van die Here in die woestyn Sinaï gebring het, en hulle het geen kinders gehad nie. Maar Eleazar en Itamar het die priesterampt bedien voor die oë van hulle vader Aaron. En die Here het met Moses gespreek en gesê, laat die stam van Levi naderkom, en stel hulle voor die priester Aaron, dat hulle hom kan dien, en hulle moet sy diens waarneem en die diens van die hele vergadering voor die tent van samekoms, om die dienswerk van die tabernakel te verrig, en hulle moet sorg vir al die gereedskap van die tent van samekoms en vir die diens van die kinders van Israel, om die dienswerk van die tabernakel te verrig. En jy moet die Leviete aan Aaron en sy seuns gee, hulle is heeltemal aan hom gegee uit die kinders van Israel. Maar Aaron en sy seuns moet jy aanstel, dat hulle hul priesterampt kan waarneem, en die onbevoegde wat naderkom, moet gedood word. En die Here het met Moses gespreek en gesê, kyk, ek self het die Leviete geneem onder die kinders van Israel uit, in die plek van al die eerstgeborenes wat die moederskoot open, uit die kinders van Israel, dat die Leviete myne kan wees. Want al die eerstgeborenes is myne. Op die dag, toe ek al die eerstgeborenes in Egipte land getref het, het ek al die eerstgeborenes in Israel vir my geheilig. Mense, sowel as diere, hulle moet myne wees, ek is die Here. En die Here het met Moses gespreek in die woestyn Sinaï en gesê, tel die seuns van Levi volgens hulle families, volgens hulle geslagte, almal wat manlik is, van 'n maand oud en daarbo, die moet jy tel. En Moses het hulle volgens die bevel van die Here getel, soos dit hom beveel is. En dit was die seuns van Levi volgens hulle name, Gerson en Kehat en Merari. En dit is die name van die seuns van Gerson volgens hulle geslagte, Libni en Simei. En die seuns van Kehat volgens hulle geslagte, Amram en Jesar, Hebron en Usiel. En die seuns van Merari volgens hulle geslagte, Magli en Musi. Dit is die geslagte van die Leviete volgens hulle families. Aan Gerson behoort die geslag van die Libniete en die geslag van die Simeite. Dit is die geslag van die Gersoniete. Hulle geteldes volgens die getal van almal wat manlik was, van 'n maand oud en daarbo. Hulle geteldes was 7500. Die geslagte van die Gersoniete moet laar opslaan agter die tabernakel aan die weste kant. En owerste oor die familie van die Gersoniete moet Eljasaf die seun van Lael wees. En die seuns van Gerson moet by die tent van samekoms versorg, die tabernakel en die tent, sy dekkleed en die bedekking vir die ingang van die tent van samekoms. En die behangsels van die voorhof en die bedekking vir die ingang van die voorhof wat rondom die tabernakel en die altaar is, en sy lyne, alles wat by sy bediening behoort. En aan Kehat het behoort die geslag van die Amramiete, en die geslag van die Jesariete, en die geslag van die Hebroniete, en die geslag van die Usielite. Dit is die geslagte van die Kehatite. Volgens die getal van almal wat manlik is, van 'n maand oud en daarbo, was daar 8600 wat die diens van die heiligdom waargeneem het. Die geslagte van die seuns van Kehat moet laar opslaan aan die kant van die tabernakel, aan die suidekant. En die owerste van die familie vir die geslagte van die Kehatite moet wees Elisafan, die seun van Usiel. En hulle moet versorg die ark en die tafel en die kandelaar en die altare en die gereedskap van die heiligdom waarmee hulle diens doen, en die voorhangsel en alles wat by die bediening daarvan behoort.
En die hoof van die owerste van Levi moet wees Eleazar, die seun van Aaron, die priester, die opsigter oor die wat die diens van die heiligdom waarneem. Aan Merari het behoort die geslag van die Magliete en die geslag van die Musiete. Dit is die geslagte van Merari. En hulle geteldes volgens die getal van almal wat manlik is, van 'n maand oud en daarbo, was 6200. En die owerste van die familie vir die geslagte van Merari moet wees Suriel, die seun van Abihail. Hulle moet laar opslaan aan die kant van die tabernakel, aan die noorde kant. En die toesig van die seuns van Merari, wat hulle te besorg het, moet wees oor die style van die tabernakel en sy dwarshoute en sy pilare en sy voetstukke en al die gereedskap sowel as die hele diens wat daarby behoort. En die pilare van die voorhof rondom en hulle voetstukke en hulle penne en hulle lyne. En die wat voor die tabernakel laar opslaan aan die ooste kant voor die tent van samekoms teen sonop moet wees Moses en Aaron met sy seuns wat die diens van die heiligdom waarneem, naamlik die diens vir die kinders van Israel. En die onbevoegde wat nader kom, moet gedood word. Al die geteldes van die Leviete wat Moses en Aaron volgens die bevel van die Here, volgens hulle geslagte getel het, almal wat manlik was, van 'n maand oud en daarbo, was 22.000. En die Here het aan Moses gesê, tel al die manlike eersgeborenes van die kinders van Israel, van 'n maand oud en daarbo, en neem die getal van hulle name op. En jy moet vir my, ek is die Here, die Leviete neem in die plek van al die eersgeborenes onder die kinders van Israel, en die vee van die Leviete in die plek van al die eersgeborenes onder die vee van die kinders van Israel. En Moses het soos die Here hom beveel het, al die eersgeborenes onder die kinders van Israel getel. En al die manlike eersgeborenes volgens die getal name van 'n maand oud en daarbo, volgens hulle geteldes, was 22.273. En die Here het met Moses gespreek en gesê, neem die Leviete in die plek van al die eersgeborenes onder die kinders van Israel, en die vee van die Leviete in die plek van hulle vee, sodat die Leviete myne kan wees. Ek is die Here. Wat aangaan die loskoping van die 273 wat oor is, bo die Leviete, uit die eersgeborenes van die kinders van Israel, moet jy per hoof 5 sikels neem. Volgens die sikel van die heiligdom moet jy dit neem. Die sikel is 20 gera. En jy moet die geld as losprys van die wat onder hulle oor is, aan Aaron en sy seuns gee. Daarop het Moses die loskoopgeld geneem, van die wat oor was, bo die wat deur die Leviete losgekoop was. Van die eersgeborenes van die kinders van Israel het hy die geld geneem, 1365 sikkels, volgens die sikkel van die heiligdom. En Moses het die loskoopgeld aan Aaron en sy seuns gegee, volgens die bevel van die Here, soos die Here Moses beveel het.